Right, ons is hierso by Kragdag. Ons loop net al hoe meer en meer uitstallers raak. So Kragdag gaan oor beheer terugneem in jou hande, selfstandigheid en om goeders self te kan doen, self te kan regmaak. Het sy is 'n diermasjien, het sy is 'n platsnyer. Dit gaan om gemak en gerief vir jou te bring. Nou daai gemak en gerief het 'n naam gekry. Northman Industries. Ons praat bietjie met Jonathan. Hy gaan ons deur hulle slashers vat. Middag Jonathan, hoe gaan dit? Goed, dankie, met jou? Kan nie kla nie, kan nie kla nie. So, soos ek gesê het, gemak en gerief is the name of the game as dit kom by enige iets, en om dit self te kan regmaak of self te kan herstel, maak dit net vir my bietjie beter. Nou dit is waar julle as Northman Industries inkom. Vat my bietjie deur, wat doen julle? So op die huidige oomblik is die slashers ons hooflyn van wat dinge wat ons doen. En dan wat ons gedoen het, ons het hom so ontwerp dat jy kan enige plek in Suid-Afrika wees en jy gaan parte vir hom kan kry. So dis Universal Wear Kits, Universal lemme en 'n gewoon standaard radkassie. Dis maar jou gewone wear items. En jy kan hulle eintlik enige plek koop. Jy hoef nie na my spesifiek te kom nie. Jy kan na my toe kom, maar jy hoef nie. As jy nou in Potchefstroom is en jy ken iemand daar wat jou kan help, hy het waarskynlik al reeds daai goed op sy rak. So dis soos jy gesê, dis parte wat jy maklik bekombaar kan kry. Ek hoef nie 'n spesifieke handelaar te kry nie. Ek kan by 'n koöperasie instap en hulle behoort dit te hê. Ja, hulle behoort dit klaar daar te hê vir jou. Nou, vat ons gou deur julle 1.5 slasher hierso. Wat maak hom uniek? So hy is 1.5, so hy is dan nou al ons slashers word gepowder coat. Jy sal sien hy het hierdie textured powder coating. So dit maak die verf laag bietjie dikker, bietjie harder en beter vir die Afrika son. Dan die ander goed wat ons gedoen het, ons het hom bietjie verlaag hier voor. Dis nou as jy hom optel, dan baie keer dan hak die ouens se PTO covers daar vas en breek en lyk lelik en goeters. So dis maar hoekom ons dit So gedoen het. julle het bietjie gedink met hierdie steppy effek wat julle hierso het. Ja, so jy kan hom nou 'n bietjie hoër optel en hy behoort nie jou PTO jou PTO cover seer te maak nie. En dan dis net beter vir veiligheid ook as daai goed daar op is en nie mense se hande daar indraai en wat nie. Natuurlik. Nou Dan is 'n slasher is bekend om te slash. Hier aan die onderkant het ons dan nou 'n vierlem. So wat nou dit lekker maak, is ons het hierdie bustie onderin gesweis wat jou boutkoppe beskerm. So dit help. Gewoonlik as jy hom nou vasmaak, die boute, dan word hulle rond en jy sukkel die dag as jy 'n lem moet vervang om dit los te maak of alles. Want dan sy nou al so plat gekerf of het nou al materiaal gehad wat oor hom gaan dat hy vervorm. Jy kan hom nie meer uitdraai nie en dan raak dit 'n speelietjie. Ja, so dan sukkel jy. So nou dit maak dit nou net makliker vir jou. Jy hoef net een spanner saam te dra. Jy maak dit los, jy vervang jou lemme en jy gaan aan. Ons het dieselfde gedoen op die verstelbare skids. So hierso is dieselfde idee. So dit beskerm hulle ook net nice. So dieselfde tipe storie. Hierdie is 'n ordentlike lem wat jy hierso op het. Ja, en die mooi ding is hy standaard. So daar's ander brands wat hom ook op het. So dit beteken hy is oral beskikbaar. Ah, So okay, maar ja, dis weer eens daai en hierdie is nou die vierplaat Ja, so dis die vier skietplate wat hierso op skietplate. is. Hy het dieselfde as die twee lem, daai ribbe daar wat hom strategies versterk. Want jy sal baie sien as jy, ek weet nie of jy al slashers gesien het nie, maar dan as hulle is lank sny, dan raak hulle piesangs bo. Ja. So hierdie verhoed dit. Dit help ook maar net om hom beter in balans te hou en al daai lekker dinge. Nou, ek weet julle bied 'n 4 plate en 'n 2 plate. Ja. Wat is die verskil tussen 'n 4 en 'n 2 plate? Die daadwerklike verskil. 'n 4 plate sny net bietjie fyner. En omdat hy so groot en swaar is, kan jy bietjie dikker materiaal ook sny. Ah, okay, so die 4 plaat gee jou net bietjie ekstra opsies as dit kom by wat jy kan sny. Ja. En omdat dit swaarder is, dan dit stoot dikker materiaal en rots ook net makliker weg. So dis bietjie meer robuus, maar vir iemand wat dit nou nie nodig het nie, het is ook 'n twee lem Nou opsie. Hoe kan boere wat nie by Kragdag uitkom, hoe kan hulle in kontak kom met julle? Hulle kan my bel. Ons is in Centurion, hulle kan ook daar draai maak. Maar anders bel jy my net en dan gaan ons van daar af. My laaste vraag aan jou. Hoekom 'n Northman slasher? Hy is gebou om te hou. Ek wil hê die goed moet oor 20 jaar moet jy nog steeds hierdie slasher hê en hy moet mooi lyk en jy moet trots wees daarop. Ek weet dis 'n klein komponent van jou boerdery, maar as daai stukkie werk, dan is dit net soveel beter. Presies, maar dis boerdery is daai klein, kan ek sê, klein jakkalsies wat jy moet uitsort, en as jy jou klein jakkalsies uitgesort het, is boerdery tog 'n gerief, is dit nie? Ja. Baie dankie. Jonathan, dankie baie. Dis 'n plesier. Right, dit was Jonathan van Northman Industries. Soos hy gesê het, 'n platsnyer met parte oralste beskikbaar. Jy hoef nie nou net te gaan Northman Industries, Northman Industries nie. Jy kan gaan na jou koöperasie toe, jou naaste koöperasie, of as jy regtig wil, gaan Northman Industries toe, ondersteun die handelsmerk wat slashers ken en wat weet werklik waar hoe slashers werk. So as jy belangstel om hier uit te kom by Kragdag 6 tot 8 Augustus by die Diamantvallei Landgoed hier in Cullinan, of as jy nie kan uitkom nie, maar jy soek 'n Northman op jou plaas, linkie bo of hier onder, kom in kontak met hulle. Dis hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.